Goeiedag, ek is Zetvol, die eetkundige van Lafarre. Kom ons wees nou maar eerlijk met mekaar. Dit is nie makkelijk om in die koue wintersmaande gezond te eet en selfs nog 'n paar kilogramme af te val nie. Ons soek daarin warm, trooskos die winter. Ek wil jou uitnooi om van Lafarre se hand. Ons het 'n heerlike shake it up winterboks gepak. 'N Winters eetplan met smul lekkerdes resepte en 'n vier warm oefenplan wat jou gaan help om gezond te bly leef in die winter en selfs nog 'n paar kilogramme af te val. Onthou, 'n somerlyf word in die winter gemaak. Jy benodig 1 koppie onversoete amandelmelk, 'n teelepel rou gember, 'n bietjie kaneel, neutbeskaat en 'n kwart teelepel van jou vanillageursel. Jy gaan begin deur 'n teelepel van jou rou heuning in jou beker te sit en dan gaan ons die amandelmelk verhit. Saam met 'n bietjie kaneel, afhangend van hoe sterk en hoe baie jy van kaneel hou. Ek is baie lief vir kaneel en dan gaan ons 'n kwart teelepel van jou vanillageursel ook bysit. Dit is belangrik dat jou melk nie kook nie. So sodra jy begin borreltjies maak, kan jy hom dan net afhaal van die stoof af. So nou gaan hierdie geure lekker ontwikkel. Ek wens julle kan dit ryf. Dis heerlik in die kombuis. So kom ons gaan kyk 'n bietjie na amandelmelk. Amandelmelk is 'n baie goeie alternatief vir weesmelk. Dis laer in kilojoules en dit het 'n laer koolhidraat inhoud. So dis ideaal vir die persoon wat bietjie kalorieë wil minder inneem in die dag vir gewigsverlies. Dis baie gesond en dit het 'n lekker neutgeur. Dit is ook ideaal vir mense wat allergies is vir suiwel, vir jou koeimelk, proteïene of selfs laktose intolerant is. So omdat dit laktosevry is. Vervaardigers verryk gewoonlik die melk met B-vitamiene, met kalsium en met vitamine D en vitamine E. So dis 'n baie lekker alternatief wat jy gerus kan probeer. Nou my melk, amandelmelk het nou al heerlik verhit. Dan gaan jy dit oorsit in 'n voedselverwerker. Dit is nou maar net sodat dit lekker verder kan meng. En dat dit 'n lekker skuimerigheid vorm, dan is dit nou amper soos 'n cappuccino. Dan word hy lekker bederf. Goed. My plaat afsit. Probeer dat hy nie kook nie. En dan gaan ons hom nou 'n bietjie verwerk in die voedselverwerker. Moet ook nie brand nie, dit is nie al 'n ware besigheid. Goed, nou gaan jy hom lekker in jou beker ingooi, die heuning gaan smelt. En laaste gaan ons hom geur met 'n bietjie neutmuskaat. Jy kan homself net 'n roer gee sodat die heuning lekker meng met die res van die amandelmelk. Dan vir daardie laaste fantastiese wintergeur neutmuskaat. Geniet jou amandelmelk bederf die winter.